Goeiemôre lede en vriende van die vereniging. Dis 'n groot oggend vanoggend. Ons doen die trekking vandag van hierdie SACU 375 wat ons uitgeloot het tydens die maand van April, ons Hantex maand. Hier aan my regterkant het ek vir Lennard en Andrei van Sitterts Ouditeure. Here next to me I have Moses from the National Lottery Commission. Hierdie kant van my sit Glenn, ons adjunkpresident, en langs hom ons HUB Basie Berg. Ek wil net van my kant af sê baie baie dankie vir elke lid en elke vriend van die vereniging, elke ondersteuner by Hantex wat by ons 'n draai kom maak het, wat saam met ons wat 'n kaartjie gekoop het, wat daar saam met ons gekuier het, wat na hierdie mooi geweer gekyk het. En so sonder further ado, Andrei, sal jy vir ons daar 'n nommer generate, asseblief? Okay, ons gebruik 'n random number generator, so ek gaan hom genereer. Okay, die nommer is 721. Die kaartjie nommer. Nou die nommer opspoor. Lyk soos 'n meneer 'n Watson en ek gaan net sy selfoonnommer neerskryf. Van Lennard vra om te verifieer of die nommer reg neergeskryf is. Ja. Is dit korrek? Okay, en ons hom deurgee dat hulle die persoon bel. Hier is die lekkerste deel van die oggend, is om hierdie persoon te bel. Kom ons hoop hy antwoord. John Watson. Goeiemôre, meneer Watson. Dis hy wat praat, ja. Is Gerard Archer wat praat van SA Jagters. Meneer, het u een of ander tyd 'n kaartjie gekoop by ons? Ja. Waar was dit? Ja, ek kan nie onthou nie. Wat se kaartjie was dit? Dit was vir 'n jag wat ek kon wen of something. Jy het nie vir 'n 375 'n kaartjie gekoop nie. Ja, dit ook. Het jy? Ekskuus, ek dink aan die VKZN ding. OK, maar jy sê jy het 'n kaartjie gekoop. Ek dink so. Ek sal moet gaan kyk. Maar Wat kak met my, dink ek. Dink jy so? Nee, ek dink ek bel jou om vir jou te sê baie baie geluk. Jy het 'n SACU 100 in 375 met 'n Swarovski Z6 teleskoop gewen. Ja, okay. Ek hoop ek is op radio of iets. Jy is op Facebook. No shit. Baie baie geluk en ons gaan nou net hierdie recording beëindig en daarna sal ek jou lei en dan sal ons met jou al die nodige reëlings tref. Ons kantoor sal jou bystaan om die aansoek te doen, die nodige motiverings vir jou te help skryf, alles te doen. So van ons kant af sal ons dit vir jou so moeitevry moontlik maak. Jessie, dis ongelooflik eintlik. Baie geluk en baie dankie Baie dat jy dankie. deelgeneem het. Nee, baie dankie, ek waardeer dit. Met wie praat ek? Met Gerard Archer, die president. Gerard Archer. Eers Gerard, dankie. Dankie vir die werk wat julle ook doen. Dis baie goed vir die jagbedryf. Dankie. Ons praat weer. Mooi dag vir jou. Baie dankie, hoor. Daar is sy, vriende, daar het julle John Watson wat die wenner is van ons SACU 375. Weereens baie dankie dat julle deelgeneem het en ons hou dop. Onthou, ons het ons Kalahari kompetisie aan die gang en binnekort sal ons weer 'n kompetisie uitloot. Dankie, mooi dag.